The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Goeiemôre en welkom by ons 2 minute oordeenking vanmôre. En is dit nie kosbaar om te weet dat die goeie, wonderlike genade en liefde van die Here nooit eindig vir jou en vir my nie? En wanneer ons vanmôre hierdie teks hoor, the steadfast love of the Lord never ceases. Die liefde en die wonderlike genade van die Here kom nooit tot 'n einde nie. Dis vars elke dag vir jou en vir my. Wil jy nie vandag hierdie gedagte omhels en vandag instap met die wete dat die Here vir jou so liefhet, dat hy vir jou omgee en dat niks jou kan skei van die liefde wat daar in Jesus is nie? Hy het vir jou met sy bloed gesterwe aan 'n kruis. Sefanja 3 vers 17 sê: Die Here is vol vreugde oor jou. Hy dans rond van vreugde. Maar die belangrikste van daardie teks sê, hy is stil tevrede in sy liefde vir jou. Mag hierdie woorde jou vandag inspireer en mag jy vandag 'n kosbare, wonderlike en 'n geseënde dag hê.